Vandag roep ek: groei en veel vrug uit oor jou lewe. Groei in die naam van die Here. Groei in die seën van ons God. Ek gee vir jou Psalm 92 vers 13. Die regverdige sal groei soos 'n palmboom. Hy sal opgroei soos 'n seder op die Libanon. Jy is nie enige boom nie. Jy is 'n palmboom. Die palmboom is die boom van koninklikheid. Want jy is 'n koningskind. Die palmboom groei regop, hemelwaarts. Sprei sy takke hemelwaarts. En in die hoogtes vang hy die eerste dou en die eerste strale van die son. Hy staan in die heerlikheid van God. Ek roep dit uit oor jou lewe, om so die geseënde heerlikheid van God voortdurend te beweeg. Die sterkste storm kan die palm nie knak nie. Ja, hy kan buig na alle kante, maar telke male kom hy weer regop. Word hy sterker om hemelwaarts te groei. Vers 15 sê: en in die gryse ouderdom sal jy nog steeds vrugte dra en vet en groen wees. Ek spreek dit oor jou lewe uit. Palmboom, wees geseënd in die vettigheid en die groen van die seën van ons God, in Jesus naam. Amen.